Jy sien, Jesus is nie net van sy kant af jou vriend nie. Hy nooi jou dat jy sy vriend ook sal wees, met ander woorde, verhouding wat na twee kante toe speel. En wie weet nie, wie van julle was in 'n vriendskapsverhouding al gewees, waar dit net van een rigting afkom, en waar jy naderhand gesê het, maar dit is nie die moeite werd nie. Daai afwagting, dat iets gaan gebeur van daai persoon se kant af, realiseer nie. En ek dink hoe God partykeer dink, wanneer daar nie interaksie is, en die vriendskapsband van twee kante af kom nie. Maar God reik vandag na jou toe uit en sê, maar wees jy vandag ook God se vriend. Kyk hoe mooi sê hy in Psalm 63 vers 4, hy sê, u troue liefde is beter as die lewe. Met ander woorde, die manier hoe God loyaal is en getrou is en sy liefde aan ons demonstreer, is beter as die lewe homself. En wat meer kan ek en jy hê vanuit 'n vriendskapsverhouding met ons Skepper wat sê, dis beter as die lewe. My gebed vandag is vir jou dat jy dit sal ontdek en sal vasmaak in jou eie lewe. Om te kan sê dat God is loyaal teenoor ons, dat God se onverdiende en onbaatsigtige, onbeperkte liefde is elke oomblik van die dag tot ons beskikking. Ons kan net intap in daai verhouding in. Dit is beter as die lewe. Here, dankie dat ons u vriend kan wees. Here, dankie dat u ons innooi in u binnekring in. Om saam met u te kuier. Ons eer u daarvoor. Here, word vandag in ons lewe verheerlik. En die feit dat ons, Here, ook u ons vriend maak en ons u vriend kan wees. Dankie daarvoor, Jesus. Amen.